Ek wonder of julle ook so 'n groot bekoring gehad het vir 'n trekker toe julle kinders was. Wie jy van altyd af onthou ek, as ek 'n trekkertjie gesien het, nou ek kom nou nog van die tyd af, want toe die ou trekkertjies nog klein was, nie hierdie, toe ek nou, was dit verlede jaar of hierdie jaar, my tyd verskoon die mekaar toe ek daar op Nampo was, nou as jy daar 'n trekker sien, dan is dit nou heeltemal 'n ander ding. Maar die trekkertjies waarmee ek nou groot geword het, Jacques, hier, wat op Winterberg bly, hy die oulikste ou ligblou trekkertjie, hy lyk soos 'n ou speeldingetjie. En my diepste uur was altyd as kind. As ons nou op 'n plaas gaan kuier, dan wil ek tog net op die trekker ry. Wie jy, want hy het 'n eie soortige manier van ry. En vir 'n kind is iets wat hops mos nou baie lekker. In later jare, toe ek nou vir oom Johannes leer ken en hy vertel vir my die wonderlike stories oor hoe het hulle gewerk voor die tyd voor trekkers, was dit donkies, en toe die trekkers nou inkom, toe is dit nou trekkers. Nou sê die oom, juffrou, weet juffrou hoe pyn 'n mens se liggaam as jy heeldag so sit in hops. Nou ek kan dink, as jy van 7 uur af ploeg, en jy ploeg vanmiddag 5 uur nog, gaan iets van jou moeg gehops wees, of dalk is dit goed vir jou bloed, as jou bloed so 'n bietjie hops, ek sal nou nie weet, ek is nou nie 'n dokter nie. Maar ek het nou vir julle vertel, ek en Anjo het hier gery in die Lang Kloof. Nou daar, ek is so diep geïnteresseerd, hier het ons mos nou nie boorde in sulke goed nie. Hier is dit skape, en hier's 'n bietjie lucerne, my buurman het 'n bietjie lucerne, 2 buurmanne het lucerne, maar hier's nou nie boorde, of lucerne, ek meen landerye van sonneblomme of korings nie. Ons ken nou maar skape, soos ek nou mense sien, soos in die Lang Kloof, wat die vrugtebome so staan. Nou sien ek, daar's 'n nuwe ding, as ek 'n nette oor hulle. Nou lyk dit te pragtig soos jy so aankom, al die nette waaronder die vrugtebome nou staan. En maandagmôre vroeg ry ek weg en ek kom weer Lang Kloof om terug, ek en Anja. En daar begroet die mooiste gesig my. Daar in die Lang Kloof het hulle nou nie Nampo trekkers nie. Dis ek nou nie piepklein trekkertjies nie, maar dis trekkertjies met waantjies en lere. Nou kom hops, hops, hops die trekkertjies so uit vroeg die oggend, soos mense nou inval, en mense word afgelei, en ek sien mans en vrouens. Daar's almal werk daar, want al wat jy hoef te doen is om 'n leer te klim en te weet hoe jy moet pluk. En tussendeur, dit was amper soos Toy Story. Daar was nou kleure ou trekkertjies, en die man wat die trekker, dis nou 'n besondere man, hy het daai rol, hy ry die trekker, en die ander mense doen die plukwerk. So die man wat die trekker ry, hy's half soort van 'n gwef daar onder die mense, en almal net hy sal weet hoe pyn sy liggaam, soos hy nou op en af en heen en weer ry, en dan word die vrugtes nou gelei. Dis soos ons destyds gespeel het. Ek weet nie of julle ook so gespeel het nie, maar ons het onder bome klippe gehad vir huise en stokkies vir skape, en daar was 'n oom wat vir ons sulke wonderlike karretjies met houttolletjies gemaak het. Daar was selfs enetjie wat so self kon geloop het, soos hy afwen of opwen, ek het nooit lekker sy storie verstaan nie. En daar is ek toe nou die maandagmôre, terwyl ek nou terugkom, absoluut verlore in my verbeeldingswêreld, van hoe, wat is my woord, dit het so mooi besig gelyk, almal het so gelyk, hulle het ingeval, almal is hier, dis maandagmôre, en dis vrugte wat moet gekyk word. En so teen die hange, die Lang Kloof is 'n baie besonderse plek tussen hierdie 2 bergreekse. En wat vir my so besonder lekker is, as 'n mens nou daar ry, jy mag net by meeste plekke 100 ry en by ander plekke 80. So daar's nie 'n skouer nie. Ek hou van sulke stadige rypaadjies. En as ek eers agter 'n lorry is, dan's ek tevrede, want dan kan ek lekker rondkyk. So het ek, gelukkig was daar padwerke en dinge langs die gang, so kon lekker stop, kon ek nou die werksaamhede sit te bekyk. Hier in die Karoo word die manne afgelei, is hier met 'n kamp by mekaar gemaak word, en dis mense wat ver uit mekaar uit werk. Maar daar waar mense moet vrugtebome werk, is dit sulke groepies mense,
wat sorg dat ons in hierdie somer ons perskes, ons appelkosse, ek weet nie eens wat groei als daar nie. Dat ons as ons in die winkel instap, hierdie heerlike welriekende vrugte in die hande kan kry. En teen die tyd wanneer die appelkose nou reg word, ons kry ons appelkose hier op Beaufort van of Oudtshoorn of Liugamka af, en dan sit hulle op sulke plekke, en dan as die eerste appelkose kom, dan versprei die woord, die appelkose is uit, en dan gaan ons en ons koop, en ons maak ons konfyde, en ons bladjange, en ons dinge. So ek sal nou, as ek nou weer in 'n winkel instap, en sien hoe mooi lê die vrugte daar, dan gaan die oggend, wat ek so salig gery het, daar in die koel oggend, en die ou trekkertjies en die mense so sien hop sit en werk het, sodat ons, as die somer nou reg inkom, kan smul aan daai vrugte.